Ek het groot geword in die Noord-Kaap en daar op die rooi Kalahari duine groei amper min of meer niks behalwe onkruid. So groen vingers is glad nie binne in my nie, maar jaag my kombuis toe met 'n vars bos kruie en beetgeoes met liefde en ek kan vir jou magic maak. So ek gaan vandag vir jou wys om 'n kerskrans te maak vir jou kuiertafel. Ja, ek weet Kersfees pas nie lekker by kuier nie, maar ek glo elke dag is Kersfees. Maar dit is baie maklik. Gaan soek die heel mooiste bosse kruie. Koop, knik by jou vriendin se tuin uit, groei dit self. En dan gaan soek jy by jou supermark een van hierdie hula hoops wat jy gebruik om jou heupe mooi te maak. Dan die pragtigste vars bossies kruie. Dis soos klein bossies parfuum vir jou kombuis. Nou die geheim van hierdie krans, soos alle goeie dinge in die lewe, is om ruim kruie te gebruik. Want jy wil hê dis 'n krans wat oor kruie gaan. So jy wil hê elke keer as jy die krans sien, moet jy kruie ruik en welkom voel by hierdie kuiertafel. So bossie kruie soos dit, baie maklik. Kombuistou, jou beste vriendin. Sy stel jou nooit teleur nie. Van lamsbout gerooster met roosmaryn of 'n hoender met 'n salie kruie kransie. Perfek. Vandag bind ons kruie om ons hula hoop. Eerstens onder jou krans in knoopie. Wat lekker is van hierdie projek, kry jou kinders om saam met jou te werk, selfs jou man. En soos jy hierdie krans in mekaar sit, kan jy die geure van die kruie ruik en jouself voorberei vir 'n geurvolle kuier. Nou daar waar die bossie kruie vasgebind is, vat ons 'n tweede bossie en maak seker jy maak daai stukkie tou mooi netjies toe. Rondom en dan 'n knoopie. In my hart is ek lief vir geurvolle kos en ek glo daaraan om die beste en grootste geure te gebruik. Ek weet my ma gaan mal raak, my pa is klaar heeltemal van sy trolley af. Wanneer jy volgende keer braai, maak 'n bossie kruie soos dit, doop dit in asyn of olyfolie, klein bietjie vars koriander oor jou braaivleis en dan gebruik jy hierdie vere stoffer van kruie en slaan bo op jou vleis. Mevrou, jou vriende gaan nooit weer jou huis verlaat nie. Hulle gaan dink jy's baie internasionaal. Terug by ons kransie. Dan maak seker alles is mooi netjies vasgebind, want jy wil hê die kleur en die geur van hierdie kruie moet koning kraai op jou kuiertafel. 'n Geurvolle kruiekrans vir 'n kuiertafel. Aan hierdie tafel wil ek graag sit.